Lesing uit Genesis hoofstuk 2, die 18de vers, ons gaan net daar die een vers, gaan ons saam met mekaar lees, en dan gaan ons ook dan hoor wat die Here op sy Vader hart het ook, dan vir ons as gemeente vanmôre, in die wonderlike tyd waarin hy dan toegelaat het, dat ons ook dan lewe, in hierdie tyd van die uitdagings, wat daar vir ons is. Kom ons sit net so, kom ons raak eers stil voor die Here. Hemelvader, ons sê vir die baie dankie, dat ons ook nou ons harte kon voorberei, deur hierdie kosbare liedere, dat ons, maar net weer eens, deur die sin van hierdie liedere, die heiligheid besef het. En Here, laat U ook ons in daardie stemming bring, wat nou belangrik is ook, wanneer U aan die woord kom, ons gaan die woord lees, U is self aan die woord, en dan ook die verklaring van hierdie gedeelte, soos wat U dit vir ons dan wil kom leer vanmôre. Ons het vanmôre die voorreg om hier saam te kan wees, en elkeen wat gekom het, en gekies het om hier te wees. Here, is my gebed, dat U vir ons anderste sal uitstuur, as wat ons hier ingekom het, want anderste het U ook nie die doel, met die woord vanmôre bereik nie. En dat ons ook daartoe verbind sal wees, om gehoor te gee aan die woord vanmôre. Dankie dat ons vir hulle kan bid, wat ook siek is en krank is, hulle wat spesiale gebeds nodig het, al die sake wat daar op ons gebedsblad is. Here, kom herinner ons, dat ons gereeld ook so vir mekaar sal bid, dat ons hierdie sake voor U sal kom noem, en dat U ook sal gehoor gee aan dit wat ons na U toe bring. Maar Here, die belangrikste is ook dat ons sal gehoor gee aan wat U van ons verwag. Daar in ons stilte tyd waar U met ons ontmoet, deur die woord, deur die prediking van die woord, ook hier waar ons by mekaar is, selfs woensdaagaande, waar ons by ons weekbyeenkoms is, en ons daar besig is met Bybelstudie. Ons wil vir U vra, Here, om nie ons te los nie. Want Here, as U ons gaan los, wat gaan van ons word? Here, ons bid vir ons gemeente. Here, moenie ons los nie. Here, kom maak ons harte weer brandend vir U, vir die saak, Here, sodat ons net U kan verheerlik. Here, U het hierdie gemeente al vir 82 jaar in stand gehou. Maar Here, U het ook in 'n gemeente in Efese gesê, as julle nie julle bekeer nie, dan gaan ek die lamp van julle wegneem. Here, moet nog nie ons gemeente so in duisternis kom plaas. Dis die begeerte van my hart, Here. Here, kom verander ons, om te wees soos wat U wil. Ons het nou gesing, Here. Ons wil 'n hart hê, die Vaderhart, God se hart. Alles wat ons daar gesing het in daardie lied, Here, is die begeerte van ons harte vanmôre. Ons loof, prys die wonderlike naam. Amen. Vir die doel van ons boodskap dan vanmôre, gaan ons net hierdie een vers saam lees. Die skriflesing is dan Genesis hoofstuk 2, en ons gaan net vers 18 saam lees, en ek glo U het al baie gelees, U dalk selfs boodskappe daaroor gekry, baie keer op huwelike is dit ook 'n geleesde gedeelte, en dalk 'n gedagte wat daarby uitkom. Maar kom ons gaan lees eers wat sê Genesis 2 vers 18. Ook het die Here God gesê, dis nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. Ek gaan dit weer lees. Ook het die Here God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. En ek wil vanmôre dan uit hierdie vers
die gedagte met die deel van die vrou as hulp vir die man gemaak. Nou in die lig van Vrouedag, wat dan vandag ook in Suid-Afrika gevier word, wil ek graag dan met u praat vanuit die skrif uit die woord van die Here uit, en hoe God dan ook die vrou sien as deel van sy skepping. Die Here het deel van sy skepping dan uitgebrei en die vrou dan ook geskape. En reg deur die Bybel, wanneer ons gaan lees, gaan ons van baie vrouens lees wat uitgestaan het in die werk van die Here. En dit wys vir ons die belangrikheid van die vrou in God se plan vir sy skepping. Waar die manne nie hulle verantwoordelikhede nagekom het, soos dat God het verwag het van die manne nie, het hy vrouens gebruik. Maar dit was nooit God se plan gewees nie. Die vrou is nie geskape om die man se verantwoordelikhede oor te neem nie. God het 'n ander plan en 'n doel gehad toe hy die vrou geskaap het. Hy het die vrou geskape as 'n hulp vir die man. Die wêreld verstaan nie altyd die groter plan met die vrou in die skepping nie. Daar is soveel verwarring. En ons hoor dit van baie oorde af oor die rol van die vrou. Maar ons moet op die punt kom dat ons terugkom by God se doel van die vrou in sy skepping. En ons sien dit selfs in die kerk op aarde. Is daar 'n verwarring oor die rol van die vrou. En hulle verstaan dit nie altyd reg nie. Want ons wil nie ons sieninge meet aan die woord van God nie. Nee, die woord van God moet ondergeskik raak aan ons as mens se siening. God se plan was dat die man die verantwoordelike persoon moes wees. Adam was eerste geskape, Adam het die opdrag van God gekry om oor die skepping te heers. En hy kan nie sy pligte en sy verantwoordelikhede op die vrou oorgegee het nie. Die vrou kan ook nie vir die foute dan pa gestaan het nie. Nou om God se doel met die vrou te verstaan, moet ons kyk na God se skepingsdoel vir die vrou. Vanuit ons perspektief as Christene, moet ons altyd teruggaan na die woord van die Here toe. En daarom is dit dalk belangrik dat ons ook in 'n dag soos hierdie so 'n bietjie sal fokus op die Bybelse perspektief van God se doel en plan met die vrou in sy skepping. En daarom kyk ons bietjie na die vrou as hulp vir die man gemaak. Die gedagte wat ek met u wil deel, so 4 gedagtes. God se doel met die vrou in die skepping. En die eerste gedagte wat ons sien uit hierdie vers wat ons saam gelees het, die man was alleen. Nadat God alles geskaap het, en hy die mens geskaap het, die man, was die man alleen. Vers 18 sê, ook het die Here God gesê, dit is nie goed dat die man of die mens alleen is nie. So nadat die Here dan nou alles geskaap het, wat het die Here gesê? Toe hy so terugstaan, ek sien dit nou maar net in my gees, so hy so teruggestaan en hy het gekyk na sy skepping. Wat het God gesê? Genesis 1 vers 31, toe sien God alles wat hy gemaak het en dit was baie goed. God het alles perfek gemaak. Maar toe sien God dat die man wat hy gemaak het alleen was en daar geen maat vir hom was nie. Die Here het die diere na die man toe gebring sodat hy vir hulle name kon gee, maar steeds was die man alleen gewees. Genesis 2 vers 20 wat sê, so het die mens dan name gegee aan al die vee en al die voëls van die hemel en aan al die diere van die veld, maar vir die mens het hy geen hulp gevind wat by hom pas nie. Die man was alleen gewees in die skepping van God. Geen dier kon die man se alleenheid vir hom gevul het nie.
Al was die man die hoof van God se skepping, was hy steeds alleen gewees. Nou wanneer ons 'n bietjie gaan woordstudie doen oor hierdie woord alleen, wat in vers 18 na vore kom, beteken dit om verwyder te wees, eenkant te wees, daar op jou eie te wees, op jou eie eilandjie te wees. Ek het 'n illustrasie raak gelees in die woordeboek, die Hebreëse woordeboek met hierdie gedagte wat kom. Dit is soos 'n tak wat van 'n boom afgeval het en hy lê daar eenkant, hy is alleen sonder die res van die boom. God se wese bestaan van gemeenskap. Dis hoe God is. Hy is 'n wese van gemeenskap. Daarom het hy alles geskape. En hy staan in 'n gemeenskap met homself. Hy staan in gemeenskap met sy skepping. En hy staan in gemeenskap met die mens, wat as hoof van die skepping aangestel is. En ons lees hoe God dan met die mens ontmoet het daagliks, saam met hom gewandel het in die tuin. Hy het die skepping gemaak, sodat hy in gemeenskap met sy skepping kan wees. En hy put plesier uit die skepping wat hy gemaak het. Nou omdat die mens dan geskape is na die beeld van God en die gelykenis van God, besit die mens hierdie selfde eienskap om gemeenskap te hê. Maar die mens was alleen, omdat daar vir hom geen maat was nie. Iemand wat soos hy dan was nie. Die diere kon nie sy alleen wees vervul het nie. En God het die mens uniek geskape. Hy het die vrou gebring om die leemte van die man te kan kom vul. Sy alleen wees en die vrou kom volmaak in hierdie skepping van God. Die vrou bring balans, bring gemeenskap, bring emosionele voltooiing aan die man. En daarom is die eerste gedagte dat God se doel was om die vrou te maak, die man was alleen. En God het gesien, God het dit besef. Ek glo hy het dit geweet, want hy moes sy voorkennis, maar toe hy die mens gemaak het hy dat Adam moes besef het, maar hy het nie 'n maat nie. Hy het iemand nodig. En God het ingetree in sy alleen wees. Tweede gedagte, God se doel met die vrou as hulp gemaak. Adam moes daardie alleen wees eers deurgemaak het, sodat hy kon besef het hoe God vir hom die vrou gee, was dit sy hulp gewees. Genesis 2 vers 18 wat vir ons sê, ook het die Here God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie, ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. So nadat God nou alles geskaap het hy dan gesien dat die man alleen was. Dat hy iemand nodig gehad het. En die Here het vir hom 'n hulp gemaak. En hy het gekom en die vrou geskep as die hulp. Dit was nie net enige hulp nie. Dit was 'n hulp wat by hom pas. Die diere kon nie pas by die skepping van die mens nie. Die vrou het by die mens gepas. Nou weer eens belangrik hierdie woord hulp. Dit is eintlik baie besonder om te gaan kyk na hierdie woord wat die Here gesê het, ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. Dieselfde woord hulp in Hebreëus, ezer, word gebruik waar God beskryf word as ons as mense hulp. Baie interessant hè. Die vrou is nie onderdanig aan die man nie. Sy word met dieselfde woord in Hebreëus gebruik as wat vir God gebruik is. Kom ons gaan lees nou daar in Matteus, in Psalm 121.
Psalm 121, vers 1 en vers 2 wat vir ons daar sê, ek sla my oop na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is vir die Here wat hemel en aarde gemaak het. Dieselfde woord, Ezer, wat die hulp vir die vrou, van die vrou van die man is, word hier aan die Here gekoppel. Waar sal my Ezer vandaan kom? My Ezer is van die Here van die hemel en die aarde, van God af. Dis dieselfde sin wat God aan ons hulp is, wat die vrou die hulp vir die man is. So hoog geag is die vrou eintlik in God se oë. God is nie ondergeskik aan die mens nie. Hy is die skepper God. Ons is sy maaksels, sy skepsele. Maar hy is ons hulp. Hy kom tot hulp vir ons. Want hy het ons gemaak en hy weet wat is ons tekortkominge. As hy dan as skepper ons hulp, ons tekortkominge kan ook ontkom, wie is ons om hom dan een kant toe te skuif? Net soos dit die plan van God was dan met die vrou as die hulp vir die man. Hy het nooit bedoel dat die vrou 'n slaaf vir die man moes wees nie. Want dit is baie wêreldsgesind. Nee, die vrou is die slaaf. Maar om die man aan te vul in sy tekortkominge. Dit wat hy nie kan doen nie. As ons kyk na God as ons hulp, beteken dit, hy is ons redder. Want ons is verlore sondaar mense. En ons het die hulp van God nodig om ons te red. Ons het sy krag nodig om ons te kom help in al ons tekortkominge en alles wat ons nodig het. Hy is die voorsiener. Dit is die hulp wat hy vir ons is. So het God dan ook gesê in Genesis 2 vers 18, ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. Dit beteken dat die vrou is gemaak om geskik te wees vir die man. Dit is om die man te voltooi in wat die man nie is nie. En die man moes tot daardie besef gekom het. Hy was alleen. Hy kon nie vir hom 'n hulp gevind het nie. En God het vir hom 'n hulp gemaak en vir hom gegee. Iemand het eendag hierdie illustrasie gebruik dat die Here het die vrou gemaak uit die ribbebeen van Adam. Hy het van die ribbebeen gevat en daaruit het hy die vrou geformeer. En hulle is uit een vlees, is hulle een vlees gemaak. Die vrou is gemaak uit die ribbebeen wat langs die man staan as een. Sy is nie onder sy voete waar hy haar kan vertrap nie. Sy is nie op sy kop om hom te beheer en te heers oor hom nie. Sy staan langs hom en vul hom aan in sy behoeftes. Daarom sien ons God se doel met die skepping van die vrou is omdat die man alleen was. Die vrou is as hulp gemaak om daardie alleen wees te kom aanvul. Maar ons sien ook verder dat die vrou bied stabiliteit. Die vrou bring stabiliteit aan die man. Verse 23 en vers 24 van Genesis 2 sê, toe sê die mens, dit is nou eintlik been van my gebeente en vlees van my vlees. Sy sal manin genoem word, want sy is uit die man geneem. Daarom sal die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees. Die Here het gesien dat daar geen maat vir die man was nie. En die Here het dit so beskik dat hy die hulp gemaak het en hulle saamgebring het in 'n eenheid, in een vlees, sê die woord. En wat was God se oorspronklike doel met die skepping gewees? Genesis 1 vers 26. En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. Laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en die vee
en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip. So dit was God se doel, dat die mens sal heers oor sy skepping. Hy is eintlik tweede in bevel gewees naas God, oor die skepping. Die man en die vrou is geskape om stabiliteit in God se skepping te hou. Dit was God se doel met die mens. Toe en die Here dit beskik dat die man eers alleen is, en tot hy besef gekom het, en die Here het gesien is nie goed dat hy alleen is nie, hy het vir hom 'n maat gemaak, en dis die vrou wat stabiliteit dan bring saam met die man in God se skepping. Dis dalk waarom die skepping van God vandag so in 'n wanbalans staan. Daar is nie meer stabiliteit in die samelewing nie. Om dit te kan dan doen, die man is die hoof wat dan die stabiliteit in sy lewe moet hê. As 'n man nie stabiel in sy lewe is nie, gaan alles uitmekaar uitval. En om 'n stabiliteit te bewerk tussen man en vrou, moet die man besef dat die vrou vir hom gemaak is om hom te voltooi. En ons het die vroue nodig in ons lewens. Dit gaan verg dat die man verantwoordelikheid neem vir die vrou wat God vir ons gemaak het, sodat sy haar Godgegewe rol kan vervul. Die man sal sy ouerhuis moet verlaat, sê die woord. En die vrou wat hy dan gekies het, moet hy dan neem, sodat hulle een kan wees. Dit is 'n pragtige illustrasie van wat God gedoen het, en wat ook by 'n huwelik gewoonlik gebeur. Dit is in die ware sin wat huwelik dan beteken. Die saamvoeg van 'n man en 'n vrou as een. In God se oë kan daar slegs eenheid wees tussen 'n man en 'n vrou wat saamgevoeg is in eenheid onder God se gesag. Dink net daaraan dat God het die vrou na die man toe gebring. Het jy dit al gelees in die Bybel? Genesis 2 vers 22, en die Here God bou die rib wat hy van die mens geneem het tot 'n vrou en bring haar na die mens. God, die hemelse Vader, bring daar die bruid wat hy gemaak het na die bruidegom toe. Dit is soos wanneer daar 'n huwelik bevestig word. En die bruidegom staan gewoonlik hier voor, en die pa bring die bruid sy dogter in, tot hier na vorentoe. En hy kom, en die pa gee sy dogter af aan hierdie man wat sy dogter gekies het, om sy vrou te wees. Die pa gee die dogter af. Maar die man moet ook sy ouerhuis verlaat, en hy moet ook dan in een met sy vrou word. Dit is die huwelik uit God se perspektief. Die eenheid is herstel, en die man en die vrou funksioneer nou as een. Teken nie, jy skryf nou jou ouers af nie. Jou verantwoordelikheid is nou by die vrou wat jy gekies het. Daarom sê die woord van die Here, die man sal sy ouerhuis verlaat. Die vrou moet ook besef dat sy nie gemaak is om oor die man te heers nie, maar dat sy langs hom moet staan om hom aan te vul, om hom te ondersteun, want sy is die hulp wat daardie man moet dra. Dit beteken dat sy ook die man nodig het om haar Godgegewe roeping ook te kan voltooi. En dit bring die stabiliteit in die man se lewe. 'n Opstandige vrou versteur hierdie balans en verbreek die stabiliteit binne in die huwelik. En daarom, God se doel met die vrou was, dat die vrou bring stabiliteit in die man se lewe, binne in daardie huweliksverhouding, wat saamgevoeg is. Jy sien, daar is sekere dinge wat God bepaal het, wat moet gebeur. Die man kies die vrou waarvoor hy gebid het. Die vader bring daar die vrou na die man toe, en hy gee haar af aan die man. Hy gee haar eintlik weg en sê, nou is dit joune. Bly lief vir haar, ons bly ondersteun, ons is daar, maar is joune.
Maar daai man moet ook tot die besef kom, hy moet die ouer huis verlaat. En hy moet sy vrou aankleef. Dis nou waar sy verantwoordelikheid is. Die laaste gedagte met God se doel uit die vrou wat hy geskaap het, die vrou bied 'n vennootskap. Efesiërs 5 vers 21 wat vir ons sê, aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Man en vrou, dis waaroor hierdie gedeelte gaan, moet aan mekaar onderdanig wees in die vrees van God. In die huwelik is die man en die vrou gelyke vennote. Nie die een is nie hoër as die ander nie. Is gelyke vennote. Dit beteken, hulle is een span wat saamwerk. Laat my so dink aan 'n besigheid, en daar is 2 of 3 of 4 vennote, dit maak nie saak hoeveel nie, maar daardie vennote moet mekaar kan vertrou, moet saamwerk in die vrees van God, in die besluitneming, tot voordeel van daardie besigheid. Anders dan gaan daardie besigheid fout. Maar elkeen het sy verantwoordelik of eintlik 'n ander rol binne in daardie besigheid wat hy moet doen. Hulle is dalk vennote, maar daai vennootskap moet onthou, daar's verskillende rolle. Die rangorde van God binne in die huwelik, soos wat God dit bepaal het, is Christus, hy is die hoof van die huwelik. Die man hoof van die vrou, en die vrou is daar as hulp vir die man, om die man te dra. Sy moet onder die man inkom en hom ondersteun as die hoof van die vrou. Die vrou moet nooit wil oorheers nie, want dit is teen God se wil. Dit is sonde. En dit kom van die sondeval af. Want toe Eva by die sondeval die vrug geneem het die Here vir haar gesê dat die gevolg van hierdie sondeval, onthou, dit was nie haar skuld nie, Adam se skuld gewees. Adam het die opdrag gehad, hulle mag nie eet van daai boom nie. Adam moes vir sy vrou gesê, jy mag nie eet van daai vrug. En miskien het hy vir haar gesê, miskien het hy nie vir haar gesê nie. Die Bybel sê dit nie vir ons nie. Al wat ek weet is, toe sy daai vrug vat, toe was hy langsaam. En hy moes haar gekeer het. En hy het nie haar gekeer nie. Hy is die skuldige een dat ons vandag in die sonde is. En toe sy ook van daai vrug neem, en ek glo hy het vir haar gesê, jy mag nie, maar sy het gedring, want dit was 'n begeerte om van te eet, sê die woord. En die Here gesê, die gevolg gaan wees, jy gaan oor jou man wil heers. En ons sien dit vandag, in die wêreld, in die besighede, en ons sien dit selfs in die kerke, hoe die vrou verheerlik word, en die man afgebreek word. Binne die huwelik moet die man en die vrou mekaar se drome, mekaar se begeertes, mekaar se roepinge ondersteun, sodat daar eenheid kan wees. Hulle is vennote om mekaar te kan dra binne in daardie huwelik. En daarvoor moet elkeen sy verantwoordelikheid besef. Elkeen het 'n ander rol om te vervul binne in hierdie vennootskap, sodat die vennootskap kan werk. Verder moet die man en die vrou mekaar dien. Daar is nie, die vrou dien die man en die man sit agteroor nie. Nee, hulle moet mekaar dien. En dit gaan gepaard met onderdanigheid aan mekaar. Dis om te luister vir mekaar. Die woord van die Here sê in Efesiërs 5 vers 25, manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad en homself daarvoor gegee het. Die manne moet die vroue lief hê. Hoe? Soos Christus die gemeente lief gehad het. Wat bedoel dit? Wat het Christus? Hy het homself gegee vir die gemeente. Hy het homself gegee vir ons aan die kruis. Hierdie liefde sluit ook in om die vrou wat buite God se wil is te vermaan. Want dis wat Christus aan sy gemeente doen. Hy vermaan ons wanneer ons buite die wil van God gaan. Hy vermaan ons as ons in sonde is. En so moet die man ook as die hoof, wat sy vrou lief het, soos Christus die gemeente lief het, ook sy vrou kan vermaan. Anders staan hy skuldig voor God. Maar dan moet sy lewe ook
voor God reg wees. Adam moes vir Eva tereggewys het, toe sy van hy vrug geneem het. Hy moes gesê, nee, God het gesê, jy mag nie. Maar die Bybel sê, hy het niks gesê nie. Hy het geneem, en saam met haar geneem. Dit was nie liefde, wat God vir ons wil leer nie. Ons kan nie die kinders wat maak wat hulle wil, omdat ons vir hulle lief is nie. Liefde gaan oor teregwysing. Liefde gaan oor om te wys, wanneer daar sonde is. Dis die man in die huweliksverhouding, wat die vrou in liefde ook moet wys, wanneer daar iets verkeerd is. Christus skroom nie om die gemeente tereg te wys. Sy woord is baie duidelik. En ons moet dit ook so dan besef. Liewe vriende, terwyl die res van Suid-Afrika vandag Vrouedag vier met hierdie politieke motief van waar dit gekom het, het ons vanmôre die geleentheid ook aangegryp om na die woord te gaan kyk en dan God se doel met die vrou en sy skepping te gaan ondersoek. En wat was God se doel? En liewe vriende, dis 'n belangrike doel van God gewees. Hy het die man geskape. En die man was alleen. En hy het vir die vrou gegee as hulp, sodat daar stabiliteit kan kom, sodat daar ook 'n vennootskap kan wees. Die vrou is nie 'n seksobjek nie. Die vrou is nie 'n slaaf wat die man moet dien nie. Die man moet ook nie net die vrou sien wanneer hy hom nodig het nie. Hy moet sien waarom God die vrou vir hom gemaak het. Die vrou is 'n geskenk van God af. En die man wat dit besef, sal vreugde in sy huwelik ook ervaar. Die vrou was God se plan om die man te voltooi in sy tekortkominge. Daarom het ons vanmôre so 'n bietjie gekyk na God het gesien die man was alleen. God het gesien die man het 'n hulp nodig gehad. God het gesien dat die man stabiliteit nodig gehad het. En God het gesien dat die man 'n vennoot nodig gehad het. En hy het die vrou gemaak. En hy het die vrou na die man toe gebring. Aan die vroue, hulle moet weet dat God 'n groot doel ook met julle het in sy skepping. En daarom is my pleidooi vanmôre, soek die Here vir jou lewe. Soek die Here se wil in jou lewe. Dalk binne in 'n huwelik, dalk in 'n verhouding. Vervul God se doel en sy roeping vir jou as vrou. Aan die manne, die vrou is nie ons slawe nie. Hulle is nie ons slaansakke nie. Hulle is ons hulp. Sorg dat u vir haar sal koester, soos 'n dier edelsteen. Help haar, ondersteun haar, om die doel van God, wat hy dan in gedagte gehad het, reg uit te voer in haar lewe. Mag die Here u seën. Amen. Here Jesus, baie dankie, dat ons vanmôre uit 'n Bybelse perspektief weer kon kyk na die skepingsdoel van die vrou. En Here, dat ons as manne sal besef wat so groot verantwoordelikheid ons het. Daar het wanorde ontstaan toe die man nie sy verantwoordelikheid nagekom het nie. En daar het 'n sondeval gebeur. En daardie ripple effek sien ons vandag al hoe groter en groter word. Maar Here, ons wat u kinders is, ons wat bely dat ons gered is, deel is van u koninkryk. Here, laat ons net weer sal besef wat se verantwoordelikheid daar is van manne en van vroue, om in hierdie vennootskap u te kan dien, en u te kan grootmaak. Seën ons, Here, waar ons nou uit mekaar uitgaan. Bring ons weer by die ander geleenthede by mekaar. Ons seën ons, Here, as gemeente.
in ons God geroepe taak. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.